Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Elke mens het 'n innerlike behoefte om raak gesien te word. Ons het 'n behoefte dat mense dit sal raak sien wat ons vir hulle beteken en dat ons opoffering erken sal word. Ons wil hê dat iemand moet weet wat dit ons gekos het om op te daag, om stil te bly, om genade te bewys, om weer te vergewe, om weer te gee en om weer te probeer. En wanneer niemand dit raak sien nie en die lewe net aangaan, is daar 'n gevoel van miskenning wat moeilik is om te beskryf, maar maklik is om te voel. Die vyand gebruik daardie gevoel om ons te oorreed om dit nie weer te doen nie. Maar God sien jou pogings raak. In Lukas 12 vers 6 sê Jesus: "Word 5 mossies nie vir 2 stuiwers verkoop nie, en nie een van hulle is voor God vergeet nie." Nie een nie. God hou rekening van die mossies, die mees oorgesiene wesens in die antieke markplein, en God het nie 'n enkele een vergeet nie. Jy is nie afhanklik van menslike erkenning vir jou beloning nie. Die dade van vriendelikheid wat ongemerk verbygegaan het, die vergifnis wat jou iets gekos het en nie erken is nie, die vrygewigheid wat nooit terugbetaal is nie. God het alles op rekord. 1 Petrus 3 vers 12 sê: "Want die oë van die Here is op die regverdiges en sy ore tot hulle gebed." Die oë van die Here is op die regverdiges. Punt. Nie af en toe nie, nie nou en dan nie, voortdurend. Van dit wat hy dophou, maak vir hom saak. Jy maak vir hom saak. En die klein ongesiene maniere waarop jy kies om God te eer en mense lief te hê, maak ook saak. Hou aan om die regte ding te doen, selfs wanneer dit ongemerk verbygaan. Veral dan, omdat die een wat die meeste saak maak, nog nooit weggekyk het nie. Here, U sien alles. U hou rekord van alles. U mis nie die onsigbare dade van getrouheid en stille gehoorsaamheid nie. Help my om vandag die regte ding te doen. Nie vir die applous nie, maar omdat U kyk en ek U liefhet. In Jesus naam bid ek dit. Amen.